Goeiemôre liewe kyker, jy kyk saam na die erediens van NG Brits en dit is vandag die 14de Junie, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om vanmôre saam met mekaar ook so die woord van die Here te kan deel nie. Ons gesels vandag saam oor die tema Geroep uit my sondige natuur. En ons is besig met die reeks oor die Ekklesia en wat dit beteken om deel te wees van 'n uitverkore volk, 'n groep wat geroep is uit die omstandighede uit die wêreld, geroep is uit hulle sondige natuur uit, ook so tot volgelingskap van Jesus Christus. En dit is 'n wonderlike geleentheid vanmôre om ook so dan saam te gesels oor ons sondes, maar ook so te gesels oor wat dit beteken om uit daardie sondes uit geroep te mag wees. Dit is vir my lekker om vanmôre saam met jou te kan wees en mag die Here se woord ook so sag op jou hart val. Ek groet jou in die naam van God ons Vader, die skepper van die hemel en die aarde, in die naam van sy Seun Jesus Christus, wie vir my en vir jou sondes aan die kruis gesterf het, wie ons verlos het. En ek groet jou ook so in die naam van die Heilige Gees. Wees gegroet, wees tuis en mag dit vandag vir jou ook 'n wonderlike geleentheid wees om daar waar jy is, saam met jou gesin ook so die woord van die Here te kan deel. Ek wil graag vandag vir ons saam lees uit 1 Korintiërs 15 van vers 56 tot vers 57. Die angel van die dood is die sonde en die sonde kry sy krag uit die wet van God. Maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vir ons vandag om ook so saam te lees en ook so tot die besef te kom dat die dood is gelykstaande aan die sonde. Die sonde is dit wat ons terughou van die lewe. Die sonde ontneem ons van lewe. Die sonde maak dat ons vasgevang is, maar ook so vandag dat ons kan weet dat ons is vrygekoop. Ons is vrygekoop deur die bloed van Jesus Christus en wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vir elkeen van ons om dit te weet nie. Ek het 'n wonderlike storie gehoor oor 'n Joodse rabbi en een van sy studente wat mekaar op 'n dag by die kerk ontmoet het. En die student het by die rabbi gekom en hy was 'n jong man gewees op daardie stadium en hy sê vir die rabbi: "Ai, hoe gaan dit met jou en kan jy my nog onthou?" En die rabbi sê vir hom toe: "Nee, weet jy, ek kan jou nie onthou nie. Vertel vir my so 'n bietjie, jy was sekerlik een van my studente en soos jy weet is daar baie studente wat deur my skool gekom het." En hy sê: "Nee, weet jy wat, as ek jou gaan vertel, is ek oortuig daarvan dat jy my sal kan onthou, want daar was een besonderse gebeurtenis gewees wat versekerlik 'n groot effek gehad het op my lewe en ek is seker jy sal dit kan onthou." En hy sê: "Nee, weet jy wat, vertel my meer." Hy sê: "Weet jy, hierdie gebeurtenis is so wonderlik groot dat dit my tot die inspirasie gelei het om ook 'n onderwyser te word en ook vir mense te kan leer, want jy het my so verskriklik beïnvloed dat ek graag ook meer daarvan wou geweet het en ook so op 'n manier in mense se lewens die rol wou gespeel het wat jy in my lewe gespeel het." En die rabbi sê: "Jene, jy het my nou so verskriklik opgewonde en jy het my nou so geïnteresseerd, verduidelik my asseblief meer, vertel vir my, wat is dit wat met jou gebeur het?" En hy sê: "Op 'n dag het ek by die skool gekom en ek was in 'n arme huisgesin gewees waar ek groot geword het en een van my vriende het 'n pragtige oorlosie aangehad, 'n splinternuwe oorlosie, en ek het daai oorlosie begeer en ek wou so graag daardie oorlosie gehad. En pause het ek gesien hy haal die oorlosie af en hy sit hom in sy boeksak en ek het gegaan en ek het die oorlosie gaan vat. En na pause het ons teruggekom en hy het gesien dat sy oorlosie weg is. In trane het hy na jou toe gekom en vir jou gesê dat sy oorlosie weg is en jy het gesê dat ons almal teen die muur moet gaan staan en ons oë baie styf toe moet maak en dat ons nie mag koekeloer nie." Hy sê: "Ja." En hy sê: "En jy het begin om deur ons sakke te voel en jy het by my gekom en jy het die oorlosie uit my sak uitgehaal en jy het aanbeweeg na die res van die studente toe en jy het ook so in hulle broeke se sakke gevoel totdat jy by die laaste een gekom het. En na die tyd het jy vir ons gesê ons kan maar gaan sit. Jy het vir hom sy oorlosie teruggegee. En dit het so wonderlike impak op my gehad, want jy het my nie beswadder nie, jy het my nie sleg gemaak voor die klas nie, jy het my nie 'n pak slaag gegee nie. En ek kan net onthou hoe wonderlike invloed daardie boodskap op my gehad het, en ek besef het, jene, maar
jy kon dit so maklik anders hanteer het en dit sou my naam vir die res van my lewe 10-1 beïnvloed het en ook so die manier wat ek oor myself dink. Maar ja, dit was so inspirerend geweest en hy sê, man, maar ek is seker jy kan my onthou, hoe is dit moontlik dat jy my nie kan onthou nie, jy moes toch weet dat dit ek was wat die horlosie in my broekse sak gehad het en my miskien op 'n manier gebrandmerk het vir die res van my lewe. En die rabbi kyk na hom en hy sê, weet jy wat, ek sou nie dit kan onthou dat dit jy was nie. En hy sê, hoe is dit moontlik? Hy sê, weet jy, my oë was ook toe gewees. En weet jy, broer en suster, dit is waaroor vergifnis gaan. Dit is om die angel van die dood uit die sonde uit te haal en om te besef dat ons werklik vry is. Nie vry is omdat ons onsself kan red nie, nie vry is omdat ons nie meer sonde doen nie, maar vry is omdat Jesus Christus vir ons kom roep om uit ons sonde uit te beweeg. Dat hy vir ons kom roep tot 'n heilige priesterdom wat voor sy kruis gebuig het, voor sy kruis gestaan het, die seer raak kan sien van die feit dat ons Skepper vir ons sy seun gestuur het om aan 'n kruis te sterf, 'n gewelddadige dood, sodat ons uit ons sonde uit kan geroep wees en 'n vry lewe kan lewe. Kom ons sluit ons oë. Liewe Here, ons sê vir U dankie dat U vir elkeen van ons ook so uit ons sonde uitroep. Ons sê vir U dankie dat U vir elkeen van ons kom bevry, liewe Here, dat ons ook soos in hierdie verhaal vir mekaar kan inspirerend wees en kan leer wat dit beteken om mekaar ook te vergewe, maar om ook onsself te vergewe, sodat ons 'n vry lewe kan leef. Dat ons nie mekaar sal brandmerk in terme van sekere optrede en in terme van sekere dade nie. Liewe Here, dit is my gebed, dat U asseblief vir elkeen van ons sal kom herinner aan hierdie boodskap, dag vir dag, vir ons te kom help om ons sondes te bely, vir ons te kom help, liewe Here, dat ons ook so deur dit kan weet, dat U vir ons alleenlik vry maak, en nie mense of onsself nie. Amen. Liewe gemeente, ek gee nou vir jou die geleentheid om die Here ook so te dien met jou dankoffer. Ontvang nou die seën van die Here. Mag jy waar ook al jy gaan, tot 'n besef kom dat God vir jou saamroep as individu op jou naam, omdat jy spesiaal is, omdat jy 'n volgeling van hom is, om deel te wees van sy koninkryk. Mag jy besef dat omdat jy geroep is, hy jou sondes vir jou vergewe en dat hy jou ook vry maak van dit. En jy ook so nou kan lewe as 'n oorwinnaar. Met jou pa as die koning en met broers en susters wat saam met jou hierdie pad loop. Gaan uit en gaan leef wat dit beteken om geroep te wees vanuit jou sonde. Amen. Seasons have changed and you're going away, and nothing that I do or say can make you stay. I look in your eyes and I wonder, my friend, will we meet again in this life, or is this the end? The fondness between us so true, so divine. Flower of friendship that stands through seasons of time. Joy shines through tears in the parting of ways. Moments we shared shaped our love through the days God gave us by grace. Though the tide has turned and some bridges burned, I will see you on the other side. Love lost in time, in eternity found. Circle of life comes around. Goodbye for the present, I'll see you again. The Lord only knows where and when.
kindness between us so true, so divine. A flower of friendship that stands through seasons of time. Joy shines through tears in the parting of ways. Moments we shared shaped our love through the days God gave us by grace. Though the tide has turned and some bridges burned, I will see you on the other side. How I dread this goodbye. Oh, why must I fly? You're forever my friend, for true love has no end. Joy shines through tears in the parting of ways. Moments we shared shaped our love through the days God gave us by grace. Though the tide has turned and some bridges burned, I will see you on the other side. Joy shines through tears in the parting of ways. Moments we shared shaped our love through the days God gave us by grace. Though the tide has turned and some bridges burned, I will see you on the other side. Though the tide has turned and some bridges burned, I will see you on the other side.